Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking. En ons praat hierdie week hoe vriende jou kan help, hoe mense jou kan help, hoe die regte groep mense om jou jou kan help om te kies wie's die konings in jou lewe, wie gaan oor jou heers, wie gaan oor jou regeer en vir wie gaan jou lewe gee. En ons gebruik die boek Spreuke wat so vol wysheid is oor hoe jy met vriende en verhoudings omgaan. Hoor wat sê Spreuke 14:15. Hy sê, wie ervaring kortkom, glo alles wat gesê word. 'N verstandige mens oorweeg elke tree wat hy gee. Hierdie woorde, wie ervaring kortkom, is iets van jong mense teenoor ouer mense wat al bietjie meer ervaring in die lewe het. Nou jy sal dit baie keer hoor, mense wat bietjie ouer is, meer ervaring het, hulle sê, ek vertrou baie moeilik. Want hy is al seer gemaak, hy is al teleergestel. Hy het al vriende vertrou, 'n klein groep vertrou, 'n kerk vertrou, en dan het hulle hom teleergestel. Nou sê hierdie skrif, wie ervaring kortkom, glo alles wat gesê word. Met ander woorde, hy vertrou sommer alle mense. Nou baie keer in die kerk, en ek sal het baie keer vir jou sê ook, dat ons moet makkeliker vertrou. Ons moet nie so pessimisties wees oor mense nie. Maar ek dink as jy bietjie ervaring het, dan gaan jy die onderskeid kan tref tussen ek is te pessimisties, ek wil nou niemand vertrou nie oor een of twee goed wat gebeur. Die res van die vers help ons, hy sê, 'n verstandige mens oorweeg elke tree wat hy gee. Met ander woorde, 'n verstandige mens skryf jy net af nie. 'N verstandige mens het nie voor die tyd besluit, ek vertrou nie meer mense nie. 'N verstandige mens het nie voor die tyd besluit, jy kan niemand vertrou nie, want kyk wat het in my verlede. Hy sê, 'n verstandige mens bly nog steeds om elke tree te evalueer. Met ander woorde, 'n verstandige mens sê, ja, daar is vriende wat jy nie kan vertrou nie. Ja, daar is mense wat jou te nagekom het. Ja, daar het al goed in my verlede gebeur, maar dis nie te sê, ek vertrou glad nie meer nie. Ek het al hierdie grapje gehoor, jy was al by 'n slegte haarsny gewees, nê? Dis nie te sê, jy gaan nooit weer terug en hulle sny nooit weer jou hare nie. Die feit dat jy al by 'n slegte haarsny was, sê nie jy hou op hare sny nie. So met ander woorde, die feit dat daar in jou verlede goed gebeur het, sê nie jy hou op vertrou nie. 'N verstandige mens bly evalueer. En nou om terug te kom, 'n verstandige mens het vriende in sy lewe wat inpraat oor wie's jou konings. Vir wie gee jou lewe? Na wat jaag jy in jou lewe? Het jy sulke vriende in jou lewe? Het jy al seer gekry in die lewe? Is jy skepties om enige iemand te vertrou? 'N verstandige mens gaan oorweeg nog steeds elke tree wat hy gee en maak jy net 'n besluit, jy kan niemand vertrou nie. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ek bid nou vir mense wat al so seer gekry het. Seer gekry het in kerk, seer gekry het in klein groepe, seer gekry het in vriendskappe, in familiebande. En van hulle sit met soveel seer dat hy net niemand vertrou nie. Here, mag ons wyse mense wees wat nog steeds elke tree evalueer en nog steeds mense vertrou en oopmaak om te hoor die insprake van wysheid uit ons vriendekring uit. Help ons daarmee, Here. Is ons gebed in Jesus naam. Amen.